Dit is 'n Deon Meyer teks. En dit is nie van een van sy boeke af nie, so dit is original, soos niemand weet wat gaan gebeur nie. En dit is uit sy pen uit geskryf met die idee van om 'n film te maak. Ek is mal oor hierdie genre. Dit is nog nie in Afrikaans gedoen nie, so dit maak my verskriklik opgewonde. Dit is my lekker om te sien hoe almal wat op stel is en die mede-akteurs, hoe hulle almal ook hierdie genre benader. Ek dink die Suid-Afrikaanse mark, ek dink dis die fantastiese ding van Jagveld. Al is dit 'n Afrikaanse film, dink ek hy gaan aanklank vind by 'n groter mark as net die Afrikaanse mark. Ek het die geleentheid gehad om 'n maand lank in die middel van nêrens in die Karoo te kom werk aan 'n amazing movie en 'n amazing teks. Dis die eerste keer wat so iets gedoen word in Afrikaans en dit is altyd lekker om deel te wees van films en projekte, of dit nou musiek is of enige ander kreatiewe projek wat die eerste is in ons land en in ons taal. Ek dink daar was 'n baie interessante energie wat mense nie in elke film gaan sien nie, met die akteurs, hoe hulle saamwerk as 'n groep en as hierdie gang wat op soek is na die meisie. So ek dink mense gaan, ja, ek dink dit gaan mense wegblaas in die opsigte van dit is 'n tipe van 'n Hollywood blockbuster in die sin van wat ons aanpak in 'n nuwe opsigte, in 'n Suid-Afrikaanse manier, en ek, ja, ek dink mense gaan oop oë sit en dit ongelooflik baie geniet. Ek hou van location shoots. Vir my, dis vir my lekker om weg te wees van die huis, om as jy moet werk aan iets, jy weet, laat jou dink oor goed, jy kan jouself heeltemal inleef in die karakter, jy kan luister na die bome wat ritsel, jy kan dink hier is ons nou, jy weet, dit is nie een of ander green screen of 'n studio of daai tipe goed nie, hier is jy nou. Ek dink dit help baie met die vertolking van die karakters wat ek aanpak, jy weet. Dit is nie altyd Hollywood sweat wat hulle gebruik nie, dis actual sweat. Die fliek is die eerste, soos wat ek gesê het, in sy soort, Afrikaans action, maar as ek nou sê action, ek bedoel behoorlike action. Ek bedoel soos letterlik wat ons sien van Hollywood movies en goed, en ek dink hy deliver op daai vlak. En ek dink die akteurs almal doen iets nuuts. Almal doen iets wat jy nog nie gesien doen het nie. So dit is ook baie verfrissend. Ek dink, ja, dis my woord. Ek dink dit is verfrissend. Hierdie fliek is awesome. Ja. Ek dink die mark is honger vir so iets. Ek dink die mark gaan dit opslurp as dit ons 'n sukses daarvan maak. Ja, dis iets nuuts. Dit is vars. En ek dink daar's geen rede hoekom dit nie 'n sukses kan wees nie. Die feit dat 'n vrou die main rol speel en ook nie net die hoofrol van 'n fliek is nie, maar is iemand wat die fliek dryf heeltemal, is een rede. So daarso is die dames kan bietjie jy. En tweedens is aksie belaai. Dis om nie te banaal te gaan nie, maar dis blood and guts. So ja, ek sou sê die mense moet dit gaan kyk en ook obviously dis 'n goeie teks, dis Deon Meyer en dis 'n avontuur op 'n ander manier.